Vandag kuier feesvoete by die Agonise fees in die Noord-Kaap. Want ek is 'n groot man, maar ek is jou man. Ek wil hier neer met jou die winter deur. Ja, ek is 'n groot man, maar ek is jou man. Wat is jou beroep? Wat is my nering? Ja, ek is eintlik 'n atleet, 'n gewigstoter. So ek my claim to fame is dat ek by die Olimpiese Spele deelgeneem het 2 keer en die staatsbondspele gewen het. Ons het vandag 'n sterk man vertoning gedoen wat ek dink baie geniet is. Die skare het gelyk asof hulle belang gestel het en baie mense het gekyk en deelgeneem en ook probeer, so dit was goed. Ek's gewoond aan goed het rond te gooi. Alhoewel die balletjie is bietjie kleiner by die gewigte as met die sterk man, maar ons het ja, ons het vandag ook een item met die bal gedoen, soos die gewigsbal gegooi vir ons koppe, ons moet 'n over het. En ek het so analogie probeer trek tussen my gooi vandag en hoe dit voel by die Olimpiese Spele, wat nogal eintlik gewoonlik vir my werk om baie ver te gooi, want as die crowd om jou is en almal stel belang in, ons moet altyd sterker. Maar vandag het ek het ver gegooi, ek het so 20 gegooi, maar ek wou 20 en 'n half het ek gesê, nou kansdig is 'n medalje by die Olimpiese Spele, toe kon ek nou nie die 20 en 'n half maak nie, maar ek het nog steeds goed gegaan. Ek is bly, want ek sien, jy het net die bal het in die kant gestop. ja, die spasie was een bietjie klein, dus het is maar so van hoek tot hoek gegooi, so, maar dit was goed, ons het een uitstekende crowd gehad, die mense het verskrikkelijk belang gestel en deelgeneem, het is altyd goed as ons vir vrywilligers vra om te kom probeer, dat die, as die ouwens kom probeer, dan maak het altyd dat hulle meer belang stel. So al die ander mense, as hulle sien sy eie chom probeer, dan sal hulle meer opgewonde daarover. So dit was goed, ons het nie gesikkel om mense te kry nie. Stuykie moet mense staan en vraag, en asseblief wil iemand nie kom probeer nie, maar vandag was het makkelijk. Jy het 'n passie wat jy van gepraat het, en jy is 'n motiveringsspreker of jy gaan na skool en vertel my meer daarvan. Ja, kijk, Olympiese atlete is maar altyd, omdat die Olympiese Spele wereldwijd erken word as die toppunt van sportman se lewe, is dit iets wat mense altyd meer kan identifiseer. So, vir my, wat nou al 40 jaar oud is en wat nog steeds op die Olympiese vlak deelneem, is die, as ek nou terugkijk oor my loopbaan, is die geheim hoekom ek dit goed kon doen en lang kon doen, is maar net passie vir die dinge. Mens moet, jy hoef jy dit wendig, sport te wees, jy hoef nie, kyk, my ding is nou gewigstoot, maar ek kan die vuur wat ek in my oë het, wanneer ek my ding doen waarvoor ek baie lief is, kan ek in ander mense oë raak sien, al is dit heeltemal 'n ander veld. Dit is so die geheim vir my van geluk en van sinvolle lewe is om 'n passie te hê vir iets. Jy moet een of ander iets in die lewe moet jou oë laat brand. En dis wat ek vir die mense probeer wys op my manier. So as hulle dalk net daai fire in the eyes kan sien, en dan toepas op 'n ander plek waar dit vir hulle goed is, dan is ek tevrede. Enige vir die mense daar buite wat so beroep wil volg, enige raad wat jy vir hulle kan gee? Wat is, kyk, chasing a dream, dit is altyd, dit is partykeer makkeliker vir mense om dit sommer net te sê en hulle besef nie wat die implikasies is nie. So dit is, ek het dit gedoen, maar jylle lewe is gewy gewees in die droom, wat rechtig commit, dan is daar nie nog, daar is nie uitkomkans, nie, as jy gecommit het, dan doen jy dit. Vertel ek vir my steroïdes, gebruik jylle sulke dinge, wat is jou siening daaromtrent? Wel kyk, natuurlijk, in my rechte sport atletiek is dit natuurlijk een groot nou, mens kan nie, ons word baie getoets, weet ek seker al 100, nie wel, seker 70 keer in my lewe al getoets vir steroïde, so dit is nie iets, en die toetsen kan enige tyd gebeur, so dit is nie iets wat ons eers een kans kan waag meer nie. Maar in sterkman word het aanvaard dat baie ouwens dit wil eindelijk omtrent allemaal dit gebruik. Dit is nie iets wat weggesteek word nie. Die kans dat iemand een rechtig ernstig geseer kry is minimaal, want ons het nooit een zwaar gewicht bokant iemand dat hy op hom kan val nie. Weet so, die beserings wat my sien is ouwens wat een vinger miskien knak of talk een spier bietjie trek of iets, maar jy gaan nie doodgaan as jy dit gekoor, dit gaan nie so erg wees. Ek is Burger Lambrechts en hierdie twee meisies is ek is Burger Lambrechts en hierdie twee meisies is Etienne en Klein en ons het vandag een sterkman vertoning gelever by die Agonise fees en ons wil dankie sê vir ASTV en die Afrikaanse uitsaai wat ook ons sport ondersteun en al hierdie feeste en dan sien julle by die volgende feest.